Goeiedag, my naam is Koos Venter. Ek vertel graag vir u van al die sporthoogtepunte wat ons kan uitsien hierdie naweek, 26 tot 29 Februarie. Natuurlik die groot nuus na die lang gewag sedert die wêreldbekerreeks. Groot rugby is terug met ons hierdie naweek met die aanbreek van die nuwe uitgebreide Super Rugby toernooi. Die Kings van Suid-Afrika wat al reeds deel was, keer terug. Dan word daar ook die Jaguars of die Jaguars van Argentinië en die Sunwolves van Japan, wat eintlik maar 'n type wêreldspan is, met as mens na die samestelling kyk. Hulle word allemaal bygevoeg vir 'n Super 18 reeks. Die belangrikste ding eintlik vir die Pretoriaaners is maar die laaste wedstryd van die naweek, Saterdagmiddag om 4:45, wanneer die Stormers en die Bulls mekaar aanvat in Kaapstad, Nieuweland en Kaapstad. Die Pretoriaaners en die Bulls-ondersteuners sien natuurlik uit om te sien wat maak hulle jong nuwe span onder die afrigting van Nolles Maree. Wat atletiek betref, 'n kans vir die manne wat aan die Comrades wil gaan deelneem om te kwalifiseer hierdie naweek met een van die min standaard marathons wat in Pretoria gehardloop word, die Deloitte Pretoria Marathon. Dit vind Sondag 28 Februarie plaas en dit die marathon spring werk so 6 uur by die Pretoria High School Old Boys Club Kings Highway hier in die ooste van Pretoria. Daar is ook 21 km en 10 km vir die mense wat nie graag die marathon wil hardloop. Dan die cricketseisoen is basies iets van die verlede, behalwe vir die Australiërs wat 'n bietjie later kom. Maar hierdie naweek natuurlik geen belang vir Pretoria se mense nie, maar nog steeds net ons noem die momentum eendagbeker se eindstryd Sondag. Cape Cobras sal speel teen die wenners van Woensdag se halfeindronde. En dan het die dames van die Suid-Afrikaanse vrouespan ook redelike groot gevolg opgebou van dat hulle op TV verskyn het. Hulle speel weer hierdie naweek teen die West-Indiese vroue Sondag in Oos-London. Dan vir ons soccer lovers, die Premier League voetbal series will continue this weekend. All three teams from Pretoria will be in action. Mamelodi Sundowns already played on Wednesday night against Black Aces. The struggling team from Pretoria, Amatux or University of Pretoria, still staring regulation into the face. They will play on Saturday 3:30 against Chippa United in the Tuk Stadium. Hopefully they can avoid regulation with a win under their belt. Then Supersport United is playing Jomo Cosmos in Olin Park in Potchefstroom. That will also be Saturday at 3:30. That's all for sport for this weekend. Catch us again next week. Be informed. Read Record.